gesê het, baie van hierdie digbundels word later omskep in musiek en een van my gunstelinge waarmee dit gebeur het, uit Warmer voor die Tuimeldroorheid, is Spoegwolf se baie bekende liedjie Bittermaan. Nou, ek het Bittermaan voor my oop vandag. Ek gaan vir julle 'n gedeelte van Bittermaan voorlees. Dis altyd, ek dink dis iets anders om dit te lees en of om dit te hoor in gedigformaat as wat dit is om te hoor as 'n liedjie wat hulle opgeneem het, want dit gee mens half 'n idee van hoe dit eintlik veronderstel was om emosie oor te dra. Ek weet ons luister baie keer musiek en dan ons dans, ons sal sommer sokkie op 'n liedjie soos Bittermaan, maar ek gaan dit vir julle voorlees en dan hoop ek kan julle half 'n idee kry van die rou emosie wat Dani probeer oordra het daardeur. So, hierso is vir julle Bittermaan uit hulle eerste digbundel Warmer voor die Tuimeldroor. Die reën raas harder as die lug verwarmer. Toe maar, toe maar toe, ek het blomme.